O Pieter was 'n weewenaar, was so diep in die 60 jaar. Sy vrou was skaars 3 maande dood, toe was ou Pieter moes weer in die nood, want 'n ou pop lyk moes groenblare, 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 'n ou bok lyk moes groenblare. Sy tande is moes klaar, om weer 'n jong vrou te kry. Dit het ou Pieter rond laat ry, ry ook hier en ry ook daar, om die ou te sien spog was altyd naar. De ou bok lyk moes die groenblare, groenblare, die groenblare, 'n ou bok lyk moes die groenblare, want sy tande is moes klaar. Die dag met die begrafnis van sy vrou, toe was ou Pieter amper flou. Sy verdriet was so groot, sy hart so seer, in die graf wou hy spring, hulle moes net keer, want die ou bok lyk moes groenblare, groenblare, die groenblare, die ou bok lyk moes die groenblare. Die tande is moes klaar, hy trou toe met 'n spoggerige ding, koop haar 'n pragtige diamantring. Sy ou was een vlam en vuur, 'n rukkie daarna was sy oor die muur, want die ou bokke lyk moes die groenblare, die groenblare, die groenblare, die ou bokke lyk moes die groenblare, want sy tande is moes klaar.